by ons in die ateljee Stellana Karou. Het ek dit nou reg uitgespreek? Karou. Ek het geweet my klem is nie reg nie, maar sy is by ons, sy is eienaar van Plastical Brooklyn Mall en Olympus Village. Baie welkom. Baie dankie. So kom ons gesels nou male grooming. Ons het nou oor die dames gesels, maar die mans moet nou ook nie agtergelaat voel nie. Male grooming voel asof dit 'n moderne tendens is, maar is dit iets wat eintlik al 'n lang pad kom? Dit is meer 'n moderne tendens, alhoewel daar in baie jare gelede, 2000 jaar of so gelede, wel male grooming tot 'n mate was, is dit meer 'n moderne tendens. En ons in ons eie skoonheidsklinieke ervaar dat alle meer mans wel belangstel in velsorgprodukte en om selfs behandelings te doen. En die media lê baie klem op male grooming en hoe mans nou self versorg. En dan ook baie meer velsorgklinieke en skoonheidsklinieke fokus op mans en om produkte vir hulle aan te bied en ook spesifieke behandelings vir hulle aan te bied. Jy het so pas genoem, as mens kyk en jy gaan so 'n bietjie terug in geskiedenis, omtrent 2000 jaar gelede wat mans stoomkamers en baddens gehad het wat hulle basies dan maar. As mens kyk min of meer van hoe dit van toe tot nou verander het, was daar heelwat verandering in male grooming? Daar was heelwat verandering. Daai tyd het mans maar geurende olies en salwe gebruik om hulle vel sag te hou en hulle selfs grimering gedra, soos swart kool, daai swart kool wat hulle om hulle oë gebruik het om te omlyn en dan hulle wenkbraue in te kleur en selfs losser op hulle lippe en hulle wange gedra. Dis maar meer wat hulle gedoen het in daai tyd en nou is dit baie meer op veroudering en regtig versorging van die vel gefokus. Ek wonder, kyk, daar is nog steeds stoombaddens en so aan stoomkamers, maar ek dink is gaan ek seer hierdie verkeerde bedryf. Want mense gaan nie meer verskoonheid so intoe nie. Maar as mens kyk, ons in Turkye, daar's nog baie lande soos Turkye wat hierdie barons het wat nog steeds in daai maar dink jy internasionaal, iemand soos David Beckham het als verander. Jy weet dit klink snaaks, maar daar was ek 'n sekere ouens, Ronaldo. En selfs plaaslik ons rugby spelers het amper modelle begin word. Jy kon sien eers my hy is goed versorg. Dink jy dit het bygedra dat ons voel ons kan ook by julle instap en sê make me beautiful? Ja, beslis. Ek dink dat dit maak dit meer gemaklik vir 'n ou om in te stap want daar is nou die groot ikoon wat dit ook nou doen. So dit maak dit eintlik meer van meer okay om dit te doen, ek dink. Ons gaan definitief nog gesels, ons wil nog baie by uitvind. Onder andere as mens kyk ook na skoonheidsroutines, is daar sekere routines wat mans moet volg, sodat jy 'n voorloper kan wees van male grooming en nog vele meer, so moet nêrens heen gaan nie, asseblief. Kyk, een van die moeilikste goed, as jy nou wil geld maak, net jy is 'n besigheidsvrou, wat jy net moet doen is, kry mense wat net mans se toneels knip. Veral ons met boepense, want hy druk jou longe toe. Jy kom nie by nie. Ja, en Kili. En Kili terwyl jy my toneels knip. Dis 'n wen-wen. Bly geskakel net hierna, gesels ons verder. Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons gesels met Stellana Karou. Sy is die eienaar van Plastical Brooklyn Mall en Olympus Village. Ons gesels nou oor male grooming en ons het so vinnig gekyk. Dis eintlik nie so nuwe tendens nie, dit of onlangs, maar dit kom eintlik ook al 'n geruime tyd. Kom ons kyk na skoonheidsroutines vir mans. Mag mans en moet mans skoonheidsroutines volg en hoe gaan 'n mens te werk? Ja, natuurlik. Mans moet beslis 'n goeie skoonheidsroutine volg en die regte produkte gebruik. En daarmee gesaam gaan dit ook om te sê dat man se vel is baie sterker en dikker as wat 'n vrou se vel is. So veroudering in 'n man se vel gebeur nie so vinnig soos in 'n vrou se vel nie. Daarom gebruik mans eers op 'n later ouderdom, miskien van 40s af, begin hulle eers kyk om 'n goeie velsorgproduk te begin te gebruik. En dan is dit eintlik al 'n bietjie te laat, want dan is haar verouderingsproses al aan die gang. Pigmentasie wys dehydrasie en al daai tipe van veroudering is dan al reeds sigbaar. So dit is belangrik vir 'n man om van 'n vroeë en 'n baie jonger ouderdom mooier en mooier na hulle vel te kyk en 'n goeie roetine te volg. En ek neem aan die feit dat 'n mens ook maar baard het en goeie speel op die ount ook 'n groot rol in terme van dat 'n mens se vel dalk makliker verdroog of nie noodwendig nie. Ja. As 'n mens kyk na jy noem nou ouderdom. Hoe vroeg is te vroeg of wanneer is die ideale tyd vir 'n man spesifiek om te begin met velversorging? Ek dink ook in puberteit moet jy begin mooi kyk na jou vel, veral wanneer ons begin met hulle akne en daai tipe van velprobleme. As mense dit reg hanteer in daardie stadiums nie, kan jy langtermyn skade aan jou vel rig. En ek dink as jy van daar af begin om die regte ding te gebruik, regte behandelings te doen en daarmee aan te gaan, soos wat jy ouer raak en jou produkte ook aan te pas met jou ouderdom, dan
dan sal jy, ja, dit is die regte manier om te doen. Ek sien nou, excuse toch, Henry, van 3000 voor Christus het hulle heel eerste keer mans bewyse dat mans make-up gedra het in Asie, maar dit was ook daai tyd, nalak was het gewys wat is jou statuur. Jy weet hoe grander die nalak, hoe hoër of hoe ryker was jy. So is eintlik interessant en dit bring mens terug by bemarking. Jy weet en eras. En hulle sê ook dan die volgende era het eintlik eers gebeur met iemand soos Elvis Presley, maar toe hy akteur was. Wat ons gesien het hare. Die manier hoe hy hare doen, maar so ek dink ook is ek dink hoe meer hy bemark, hoe meer word het normaal. Vind julle dit ook so? Ja, beslis. Ja, dit word half enorm en jy staan nie meer so uit en jy voel nie meer so ongemaklik nie. Ja, want almal doen dit mos nou. Ja. Iemand wat ook nou ingeskakel is en sê, ek wil 'n male groomer word en ek wil begin mooi kyk na my voorkoms. Waar begin mens, watter produkte gebruik mens? Ja, dit begin by velprodukte en 'n goeie en gereelde velroutine. Goeie skoonmaak, middel of 'n gesig was, dan jou verfrisser, wat het, of 'n toner, soos ons hom meer algemeen ken. Jou volgroom, wat jou dag en nagroom is, 'n serum, wat jy tussen die volgroom en voor die volgroom gebruik, wat spesifieke velkondisies dan behandel, en dan bitter baie belangrik is jou sonskerm. Elke dag, sonskyn of nie, en het moes om in die motor gehou word, en dan kan jy die dag weer aanwend. En dan, klaar raas gekry, ja. Dan skoonheidsroutines, is daar spesifiekes wat jy sal aanbeveel om te sê, doen so iets, dit is die moeite werd? Ja, behandelings. Behandelings, ek dink dat 'n chemiese of a chemical peel, a chemische afskilvering of a chemical peel behandeling vir iemand om mee te begin, of selfs die ou wat al reeds vertrouwd is met alles, is a baie goeie veilige behandeling. Baie mense ken dit nie baie goed nie en is wel bietjie ongemaklik met die hele chemical peel. Maar dit is veilig en jy gaan dadelijk weer kan werk, want ek dink as mens dink velle wat verwyder word, dan dink jy dadelijk jy gaan nie uitsaai soos 'n tomatie en dit gaan nie noodwendig. Maar weet wat is ook 'n eenvoudige ding wat vir my uitstaan, en dit is 'n ding wat my geweldig, ek is baie sensitief op dit, iemand het nou rug in die kantoor ook van gesê, nie eens haarkie, iets soos, weet, met mans nie sensitief is oor, vooral jy ouer word, hou oor haarkie en nie eens haarkie. Jy praat met iemand, maar dit is al wat hulle raak sien. Verstaan jy, is hierdie klossie wat jy uitbeel. Dat mense net, ek wil een keer, jy kan net baie eenvoudig begin. Net om bykie beter te lyk. Want het lyk eindelijk maar net, vir alles hy ewe skielik die son van achteraf vang, dan sien jy op die oore. En dan denk ek soos, man, kan jou vrou nie net die tweezer so bykie help nie. So is dit sikke klein goedjies waar ook al begin al ook. Ja, beslis, ja. Ja, kom, vir die nees daar verwydering. Hulle doen dit met graagte. Ja, maar hulle doen die hele ding wat die hele ook hele wax om hier binnen. En dan op een slag, nie. Maar dit is, dan sit geslag. Is dit uit en jy gaan sommer voel, jy waarskynlik net jou sinuskanale weer oop. Ja. Jy het gedog, jy het sinus. Dit was eintlik toe nou nie sinus gewees nie. Nee, ons waardeer, is daar enige iets wat jy so aanbeveel vir iemand wat ook nou begin en sê, jy weet, ek wil hierdie ding volg, waar sê jy sê, waar begin 'n mens? Ja, begin by om te gaan vir analise, 'n velanalise, om die regte produkte begin te gebruik, en dan begin om te gaan vir gereelde gesigbehandelings ook, en dan met die tyd, so ook in jou velroutine te groei, en ekstra goedjies by te sit by jou velroutine, soos een serum, jou afskilvering en jou maskers en so aan. Tilana, baie dankie, dit is altyd lekker om met iemand soos jy te gesels, is interessant, en ons sal definitief 'n draai kom maak, nie, hoor, nie? Vir 'n neus wax. Ons wag vir jou.